Welkom bij die Mosaïek Oordenking. Ons groot thema is een manier van leven. Dit is waarover Jacobus met ons praat in zijn brief, hoe ons als christenen behoort te leven. En nou gaan het voor ons oor allerhande moeilijkheden. Ons tekst wat ons lees is Jacobus 1 vers 1 tot 5. Van Jacobus, een dienaar van God en die Heere Jezus Christus, aan die 12 stammen wat oor die wereld verspreid is, groete. My broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproevings oor julle kom. Want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. En die volharding moet eind uit volgehou word, sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom sonder enige tekortkoming. As een van julle wysheid kortkom, moet hy dit van God bid. En hy sal het aan hom gee, want God gee aan allemaal sonder voorbehoud en sonder verwyd. Het is vir my interessant dat Jacobus sy brief begin met die verse wat gaan oor allerhande moeilikhede, allerlei beproevings wat oor jou kom. Ek wonder of dit is wat hy gevoel het, mense die meeste met hom oor gepraat het, daar in die gemeente waar hy was. Hierdie moeilikhede wat ons in ons leven het. Ons is baie keer geneig om te dink, amper in die woorde van Psalm 23, maar die Heere is ons my herder, hy sal my bring by al die mooie plekke en al die goeie plekke en vredevolle plekke, maar die lewe werk nie so nie. Die lewe is eintlik vol swaar kry en verdriet, om die woorde van die ander psalm te gebruik. Psalm 23 gaan natuurlijk verder, na vers 4 toe, en sê, al gaan ek ook deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie. En is hierdie ding wat Jacobus oorskryf, dat daar kom in ons lewe baie donker tye en moeilike goed wat met ons gebeur. En die vraag is, hoe moet ons dan lewe? Hoe is die manier van lewe vir 'n Christen, saam met moeilikhede wat oor sy pad kom? Ek wil jou graag vertel van 'n baie talentvolle skilder van die vorige eeuw. Sy naam was Paul Klee. Nou, Paul Klee was een baie belangrike figuur in die wereld van kuns. Daar is mense wat sê dat sy tekst oor vorm en ontwerp in die kuns is net so'n belangrike geskrif vir die moderne kuns van daai tyd, as wat Leonardo da Vinci se geskrifte oor die skilderwerk was in die tyd van die middeleeuwe. So Paul Klee is baie hoog aangeskryf. Maar moet nie dink Paul Klee het 'n maklike lewe gehad nie. Hy is met scleroderma gediagnoseer en die laaste 2 jaar van sy lewe het hy baie pyn en ongemak ervaar. Allerlei beproevings wat oor sy pad gekom het. Een van die dinge waarvoor Paul Klee nogal bekend is, is sy sketse, prente, oor engele. En is juist in die laaste 2 jaar van sy lewe wat hy die meeste engele geskets het en geskilder het. As ons na die Bybel toe gaan, dan weet ons, engele was eintlik 'n manier hoe God teenwoordig geraak het in mense se lewens. As God vir iemand iets wou sê, dan het hy 'n engel gestuur. As iets belangrik moes gebeur, dan was die engel die aankondiger. Dis ook wat die woord engel eintlik beteken, is boodskapper. En Paul Klee het in hierdie laaste jare van sy lewe, wat hy so swaar gekry het, om hiermee geïdentifiseer met engele, asof hy daarmee vir ons wou sê dat hy weet God is by hom. Ek wil vir ons graag een van sy belangrike engele wys, en dit is hierdie engel wat met die rooi raam om geskilder is. Kom ons kyk 'n bietjie na hierdie prent. Ek noem hierdie somme die engel van omgee. As ons die rooi raam buite om sien, dan herinner het ons dalk aan die bloed wat aan die deurkosyne gesmeer was, toe Israel uit Egypte uit moes trek. Dit was die teken van die verbond. Die teken wat God vir sy volk gegee het, om te sê, ek is met julle, julle word verlos. En dan as jy verder na die prent kyk, dan sien jy, binnenkant die rooi raam, is daar eintlik 2 kliptafels. Dit herinner ons aan die 10 gebooie, wat op 'n manier God se liefde vir ons is. God se herinnering aan ons manier van lewe, hoe hy wil hê ons moet leef. En dan is daar die engel. Kyk 'n bietjie na hierdie engel. Hierdie engel kom met 'n skinkbord.
En ons kan niet mooi uitmaken precies wat daar is nie, maar het lijkt soos 'n theepot. En die theepot is tot oorlopens toe vol. Kijk hoe loop het uit. Het is amper Psalm 23 wat sê, my hoof loop oor met olie. Onder in die theepot hang daar een naamkaartjie. En as jy nou die print mooi genoeg kon bestudeer, dan sal jy sien op die kaartjie staan geskryf, Klee. Paul Klee het sy eie naam daar geskryf. Wil hy vir ons met hierdie print sê, dat in sy swaar kry, in sy ongemak, in sy tyd van beproeving, sorg die Here vir hom, spesiaal, soos 'n engel wat na hom toe kom, met 'n skinkpoort. En dan sien jy ook daar 'n helder rooi hart, die hart van Godse liefde, en skyns onder 'n rooi son, klein sonnetjie, maar om eindelijk vir hom te sê, Godse lig is nog altyd by hom. In ons tyd van beproeving, is het die uitnodiging wat naar ons toe kom, om bewust te raak daarvan dat God bij ons is. God is bij jou, in jou swaar kry. Jy moet jouself net oopmaak daarvoor, om het raak te zien en om die Here daarvoor ook dankie te sê. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie, dat U ons nooit alleen los nie. Dat in ons moeilikste tye, U bij ons teenwoordig is, amper soos 'n engel, wat na ons toe kom met 'n skinkpoort, om vir ons te sorg in ons siekbed, na ons egskeiding, die spanninge wat ons by die werk ervaar. U kom na ons toe en U sorg vir ons. En daarvoor dank ons U, in Jesus naam. Amen.